Graad 8, kom ons kyk na vraag 4 van die Maart 2025 vraestel van die Vrystaat provinsie. OK, goed, so vraag 4. By 4.1 vra hulle vir ons, skryf 'n ekwivalente breek van die eenvoudige breek 8 op 13. OK. Skryf 'n ekwivalente breek. Goed, kom ons kyk gou ons highlighter reg. Skryf 'n ekwivalente breek van die breek 8 op 13. Oukies, nou weer eens hulle gebruik termes wat voorheen in die vraestel gebruik was en dis belangrike termes wat ons moet verstaan om die vraag te kan beantwoord. So wat is 'n ekwivalente breek of 'n ekwivalente breek? Dit is 'n breek met dieselfde waarde as die breek wat vir ons gegee is. OK, goed. So kom ons skryf dit neer. So, ekwivalente breek of ekwivalent beteken, ek het weer vir julle neerskryf, dit beteken dieselfde waarde. OK. So ons moet 'n breek gaan neerskryf wat dieselfde waarde het as 8 op 13. OK, net vir 'n punt. So dit is eintlik maar verskriklike maklike berekeningkie wat 'n mens moet doen. Nou kom ons kyk gou-gou. Nou, dan gaan skryf jy in jou antwoordboek jou breek wat vir jou gegee was en dit is 8 oor 13. OK. Nou, 'n maklike beginsel wat 'n mens kan gebruik is vir ekwivalente breuke is dat wat jy onder die lyn doen, moet jy bo die lyn doen. Dis so maklik soos dit. Solank wat jy onder die lyn doen, ook bo die lyn doen, gaan jou breek dieselfde waarde hê. OK, so kom ons skryf net gou-gou ons is gelyk aan hierso, want ons gaan nou besluit wat ons onder en bo die lyn gaan doen om tot by ons breek van dieselfde waarde te kom. Nou, ek sal julle aanraai om altyd te gaan kyk na deel 2 en maal 2, want dit is die maklikste om mee te werk. Dit is verdubbel of halveer. OK, nou, wanneer ons kyk na gedeel deur 2, dan gaan julle sien, wanneer ons hierdie 13 gaan deel deur 2, dan gaan ons 6,5 kry. OK, en ons wil nie met desimale getalle werk wanneer ons met breuke werk nie, of gemengde getalle werk in 'n noemer wanneer ons met breuke werk nie. So dit is hoekom ons nie in hierdie geval deur 2 gaan deel nie. OK, so met ander woorde wat ek vir julle sê is, as my teller en my noemer albei ewige getalle is, dan is dit beter om deur 2 te deel. OK, as dit nie die geval is nie, soos wat dit nou is, my noemer is 'n onewige getal, dan maal 'n mens liewerste met 2. OK, so ons het nou besluit, ons gaan maal met 2. So jy maal met 2 onder en jy maal met 2 bo. Onthou, solank wat jy onder die lyn doen, ook bo die lyn doen, gaan jou antwoord vir jou 'n ekwivalente breek gee. So 13 maal 2 gee vir jou 26. OK, en in my teller sê ek 8 maal 2 en dit gee dan vir my 16. OK, so daar het ek nou 'n breek 16 op 26 en hierdie breek is ekwivalent aan 8 op 13, want as ek die teller en die noemer nou deel deur 2 en terugwerk soontoe, dan kry ek weer 8 op 13. So hierdie 2 breuke het presies dieselfde waarde. OK, goed, nou kom ons beweeg aan na 4.2 toe. So by 4.2 sê hulle vir ons, of vra hulle vir ons, bereken en vereenvoudig. OK, so ons werk met breuke, so ons gaan definitief ons breuke moet vereenvoudig. Die antwoord indien moontlik, en dan gee hulle vir ons 7 op 12 minus 3 op 6. So 7 oor 12 minus 3 oor 6. Oukies, nou hier is ons 'n paar beginsels. Wanneer ons met breuke werk en ons trek breuke
ons stel breuke by mekaar of trek breuke van mekaar af, dan is die heel belangrikste ding is om eerste 'n KGV in jou noemer te kry. OK. So 'n mens wil eerste 'n KGV in jou noemer kry. Met ander woorde, jy maak eerste jou noemers dieselfde. OK, dit is baie belangrik. My noemers is nie nou dieselfde nie. My noemer in die eerste breek is 'n 12 en my noemer in die tweede breek is 'n 6. So ek moet my noemers dieselfde maak en ek moet 'n KGV gaan kry. So dit is altyd wanneer ek optel en aftrek met breuke, moet ek 'n KGV gaan kry. My noemers moet dieselfde wees. OK, goed. So my kleinste gemeene veelvoud, die eerste veelvoud wat in gemeen gaan wees tussen 12 en 6 gaan natuurlik 12 wees. 12 deel in homself in en 6 kan in 12 indeel. So my KGV is 12. OK, goed. So nou gaan ons al twee noemers 12 moet maak. So, dan gaan sê ons, OK, ons eerste breek se noemer is alreeds 12. Oukie, so ons hoef niks met daardie breek te doen nie. OK, want sy noemer is alreeds die KGV van 12. Dan skryf jy jou minus. Nou moet ek hierdie 6 moet ek in 'n 12 verander. Nou dan vra jy vir jouself, wat maak jy met die 6 in my tweede breek? OK? So wat maak jy met daardie 6 om tot by 12 uit te kom? Oukies, en dis nooit plus of minus wanneer jy jou noemers verander nie. Dit is altyd maal. OK. So met wat maal jy 6 om tot by 12 uit te kom? Jy maal hom met 2. So dan gaan skryf jy vir my onder in jou noemer. OK, ek het gesien ek moet met 2 maal om tot by 12 uit te kom. OK, goed. So my noemer is nou 12. OK, wat ek onder die lyn doen met my breek, moet ek ook bo die lyn doen. OK, so 3 maal met 2 gee dan vir my 6. OK, so sien julle nou het ek 2 breuke met dieselfde noemers. Oukies, kan julle sien hierdie 6 op 12 is ekwivalent aan 3 op 6. Want wat ons onder die lyn gedoen het ons ook bo die lyn gedoen. So hierdie 3 op 6 en die 6 op 12 het presies dieselfde waarde wat 'n half is. OK. So ons het nie die waarde van die breek verander nie, ons het net die noemers dieselfde gemaak. OK, goed. So dat my noemers dieselfde is, nou kan ek gaan aftrek. OK, nou hierdie is ook belangrik, oukies. Wanneer my noemers dieselfde is, dan kan ek my tellers van mekaar aftrek of by mekaar tel. OK, my noemers trek ek nooit van mekaar af nie, julle. Ek vat my KGV wat 12 is en dit bly net so in my antwoord. OK, jy trek nooit jou noemers van mekaar af nie. In jou finale antwoord bly jy met jou KGV as jou noemer. OK, goed. En dan gaan sê jy vir jouself, wat is 7 minus 6? En 7 minus 6 is 'n lekker maklike sommetjie. Dit gee vir my positief 1. OK. So ons kan nie verder vereenvoudig nie, want daar's nie iets wat ek in my teller en in my noemer kan indeel om die ding kleiner te maak nie. So my finale antwoord is dan 1 oor 12. Die antwoord van 7 oor 12 minus 3 op 6 gee vir my 1 op 12. OK, goed. Nou kom ons beweeg aan na 4.3 toe. Nou 4.3 het 'n paar sommetjies, 3 sommetjies wat ons moet doen en al wat hulle vir ons vra of sê is bereken. OK. So jy moet bereken. So kom ons bereken hierdie vir hulle. En dit tel 7 punte in totaal. So dis nou lekker, ons werk met breuke hierso. En oukies, breuke is verskriklik belangrik tot en met graad 12. En wat ek vind as ek leerders in graad 10 kry, is graad 10, 11 en 12, is dat hulle verstaan nog steeds nie hoe om met breuke te werk nie. En die breuke raak moeiliker wanneer ons op daai vlak kom. So oukies, julle moet mooi luister wanneer ons met breuke werk. OK, dat ons nie sukkel wanneer ons by graad 10, 11 en 12 kom nie. OK, goed. Nou sê hulle vir ons by 4.3.1 2/3 maal 4/5. 2 op 3 maal met 4 op 5 vir 1 punt, oukies. OK,
Nou, wat is die beginsel wanneer ek twee breuke met mekaar maal? Is dit nodig om 'n KGV te kry? Dink gou-gou daaroor by jouself en sê vir jouself in jou kop, ja, dit is of nee, dit is nie, sodat ons dit gou-gou kan regmaak. Oukies, ek het al voorheen vir julle gesê, as julle my vorige video's gekyk het oor hierdie vraestel, dat wanneer jy twee breuke met mekaar maal, okay, dan is dit nie nodig om 'n KGV te kry nie. Okay. Net wanneer jy plus en minus met breuke, is dit nodig om 'n KGV te kry. Goed. So dis hoekom die ouetjie net 1 punt tel julle. Okay, so kom ons skryf gou-gou 4.3 en dan 4.3.1. Okay. So 2 oor 5 maal 4 oor 5. Okay, goed. Ekskuus, sorry, daarso sien ek nou het ek dis 2 oor 3. 2 oor 3 maal 4 oor 5. Okay, goed. Nou het ons klaar vir mekaar gesê, omdat dit 'n maal is met breuke, hoef ons nie 'n KGV te kry nie. Okay, die eerste ding waarna jy gaan kyk is jy gaan dan kyk of jy nie oor kruis kan vereenvoudig nie. Maar 2 gaan nie presies in 5 in nie en 3 gaan nie presies in 4 in nie. So ons gaan nie oor kruis kan vereenvoudig nie. So as daai opsie uit is, dan maal jy net jou tellers met mekaar en jy maal dan jou noemers met mekaar. Okay, so kom ons maal gou ons tellers met mekaar. 2 maal 4 gee vir my 8. Okay. En dan maal ons noemers met mekaar en 3 maal 5 gee vir my 15. Okay, oukies, en dit is hoe maklik dit is om te maal met breuke. Okay, so oukies, tussen uit al jou opsies om te maal met breuke, plus, minus, maal en deel, is maal met breuke jou heel eenvoudigste. Want jy kan altyd jou tellers met mekaar maal en dadelik 'n antwoord kry en jou noemers met mekaar maal en dadelik 'n antwoord kry en dan as jy jou finale antwoord het, moet jy net mooi gaan kyk of jy nie verder kan vereenvoudig nie en 'n mens kan nou nie hier verder vereenvoudig nie. Daar is nie iets wat in 8 ingaan wat ook in 15 kan ingaan nie. So dit is my finale antwoord vir 'n punt. Okay, dan kom ons by 4.3.2. So dan skryf jy jou nummering net so neer, 4.3.2. Hier werk ons nou met 'n deelsom, oukies. Nou, wanneer ons werk met 'n deelsom, dit is 3 oor 5 gedeel deur 2 oor 7. Okay. Nou wanneer ons werk met 'n deelsom, 'n deling met breuke het sy eie reëls, okay? En ons het ook nie nodig om 'n KGV te kry wanneer ons deel met breuke nie, oukies. So wanneer ons maal met breuke en wanneer ons deel met breuke, is dit nie nodig om 'n KGV te kry nie. Okay. Maar hierso is 'n ekstra stappie in 'n deelsom of 2 ekstra stappies in 'n deelsom as wat daar is in 'n maalsom. Okay, nou kom ons skryf gou-gou die som net so neer. So dit is 3 oor 5 gedeel deur 2 oor 7. Okay, is gelyk aan. Goed, oukies, met deelsom gaan 'n mens nie dadelik kyk vir oorkruis nie. Okay, dis met maal. Met deel is jou stappe as volg. Nommer 1, jy skryf jou eerste breuk net soos wat hy is. So jy skryf 3 oor 5 presies net so oor. Okay. Jou tweede stap is jy verander jou deel in 'n maal. Okay, so jy verander dan nou jou deel, verander jy in 'n maal, maar ons kan nie net die somme verander soos wat ons wil nie, omdat ons die tekens verander, oukies, moet ons die resiprook gaan doen van ons tweede breuk. Okay. So dit beteken dat ons die teller en die noemer gaan omswaai. Okay. So ons noem dit die resiprook. Okay. So wanneer ons die deel in 'n maal verander, moet ons ook onthou om die resiprook van die tweede breuk te doen. So met ander woorde, nou gaan dit wees 7 oor 2 in plaas van 2 oor 7. Okay. So daai is belangrike stappe. Oukies, en nou sit jy met 'n normale maal met breuke wat jou maklikste manier is om breuke te doen. So
Die eerste ding wanneer ons sit met breuke met mekaar maal, is ons kyk of ons nie oor kruis kan vereenvoudig nie en ons kan nie. Want 2 gaan nie presies in 3 in nie en 5 gaan nie presies in 7 in nie. So dan is my opsie ek maal my tellers met mekaar. So ek gaan sê 3 maal met 7 gee vir my 21. Okay? In my teller, so my teller is 21, dan my noemer sê ek 5 maal met 2 en dit gee vir my 10. Okay. So oukies, nou gaan ek vir julle vra watter tipe breek of wat noem ons hierdie breek wat ons nou as 'n antwoord het? 21/10. Dit waar my teller groter is as my noemer, dit noem ons 'n onegte breek. Okay, so dit is 'n onegte breek. Ons noem dit 'n onegte breek. 'n onegte breek, okay? So ons was in die laerskool geleer hoe ons 'n onegte breek basies kan vereenvoudig. 'n onegte breek moet 'n mens gaan kyk nog steeds of 'n mens om die bo en onder deur dieselfde ding kan deel en in die geval kan 'n mens nou nie. So ons gaan skryf hom dan nou as 'n gemengde getal. Okay, goed. So kom ons doen dit. Hoe skryf ons dit as 'n gemengde getal? Jy kyk hoeveel keer gaan jou noemer in jou teller in. So hoeveel keer as ons in 10 tel, 10, 20. Okay, as ons op by 30 gaan dit te veel wees. So 10, 20, jy het 2 vingers as jy nou tel in 10s. En jy het by 20 gekom, so 10 gaan 2 keer in 21 in. Okay, goed. So hoeveel bly oor? Ons het by 20 gestop toe ons in 10 getel het. Daar bly 1 oor om tot by 21 te kom. So 1/10 is dan nou my finale antwoord. Okay, so dis 'n onegte breek en ons kan 'n onegte breek as 'n gemengde getal gaan skryf. Okay, goed, en dit was 2 punte gewees. En dan beweeg ons nou aan na 4.3.3 toe en hy tel die meeste punte, so julle moet nou mooi oplet hierso. Die vierkantswortel van 4/9 plus die vierkantswortel van 25/16 plus 3/2 in hakies kwadraat. Okay. Oukies, nou hierso met die vierkantswortels moet ons en selfs by die kwadraat. Julle moet nou baie mooi hierso julle vierkantsgetalle gaan ken. Asseblief leer julle vierkantswortels en julle vierkantsgetalle van 1 tot 10. Okay. Dit is nogals baie belangrik. Nou, as ons nou 4.3.3 gaan skryf. Okay, 4.3.3. Goed. Nou, die vierkantswortel van 4/9. Jy gaan nou elke term apart gaan hanteer. Okay, so ons gaan nou met die eerste term gaan werk en die eerste term onthou ouetjies, plusse en minusse skei terme. So hierso is 3 terme waarmee ek moet werk. So kom ons jy hanteer elke term apart om die wiskundige som vir jou makliker te maak. Okay, so wat 'n mens kan doen as hierdie hele vierkantswortel oor 'n breek is jy kan hierdie beginsel gaan toepas dat ons kan vierkantswortel 4/9 gaan skryf as vierkantswortel 4 oor vierkantswortel 9. Okay. Dis dieselfde ding, ouetjies, jy kan hom so gaan skryf. Okay, ons kan dieselfde doen met ons tweede term. Ons kan gaan sê vierkantswortel 25 oor vierkantswortel 16. Okay, en dan plus, dan kom ons by ons eksponentwet. As ek 'n breek 3/2, kom ons kry dit gou-gou. As ek 'n breek 3/2 by 4.3.3, as ek hom verhef tot 'n mag, dan sê my eksponentwet vir my die teller kry die mag en die noemer kry die mag. So as ek van daardie hakie wil ontslaa raak, dan gaan ek vir die teller en vir die noemer die tot die mag 2 gee. So ek gaan dan sit met 3 tot die mag 2 as my teller oor 2 tot die mag 2 as my noemer. Okay. Okay, so daai is die eerste stap om die som vir jou makliker te maak en dan skryf jy nou vir jou is gelyk aan neer en dan moet jy nou jou vierkantsgetalle ken en jy moet dan weet die vierkantswortel van 4 is 2. Okay.
Die vierkantswortel van 9 se antwoord is 3. OK, plus. Nou kom ons by ons tweede term, wat ook 'n breek gaan wees. Die antwoord vir die vierkantswortel van 25 is dan nou natuurlik 5 en die antwoord vir die vierkantswortel van 16 is dan 4 en dan plus 3 kwadraat in my laaste term, my derde term, 3 kwadraat in my teller. Die antwoord vir 3 kwadraat is 3 maal 3, nie 3 maal 2 nie, 3 maal 3 en dit gee vir my 3 maal 3 gee vir my 9. En in my noemer 2 tot die mag 2 is 2 maal 2 en dit gee vir my 4. OK, oukies, kan julle sien, daar lyk dit nou al klaar heel wat makliker as wat dit oorspronklik gelyk het. OK, goed, nou kom ons beweeg net so 'n bietjie af. OK, die volgende stap is, ons het nou nie 'n finale antwoord hier nie, ons het net van ons vierkantswortels ontslaag geraak en ook van ons kwadrate ontslaag geraak. Sien julle dit? Om tot by hierdie antwoord hierso te kom. OK? Ons het net van ons vierkantswortels ontslaag geraak in ons eerste term en in ons tweede term en in ons derde term het ons eksponentwet gaan toepas wat sê my teller en my noemer kry die mag. OK, maar ons is nog nie klaar nie, ouetjies, want hier moet ons nou 3 breuke bymekaar gaan tel. OK, ons moet hier 3 breuke bymekaar gaan tel. En wat is die reël wanneer ons breuke optel? Is ons moet dieselfde noemer hê. OK, ons moet 'n KGV gaan kry as my noemers nie dieselfde is nie. Nou kyk gou-gou, is my noemers dieselfde? En die antwoord daarvoor is dan nou nee. OK, so ons moet nou 'n KGV gaan kry, die kleinste gemeene veelvoud van 3 en 4. Net vir die van julle wat nou nie so lekker verstaan wat 'n KGV is nie, kom ons kyk nou maar byvoorbeeld, jy gaan in 3 stel, 3, 6, 9, 12, 15. OK, jy kan aangaan of wat ook al. En dan tel jy in 4's, OK, 4, 8, 12, OK, sien julle, daar stop ons nou. Hoekom? Want ons het 'n veelvoud wat dieselfde is. Ons het 'n 12 daar en ons het 'n 12 in die veelvoude van 4. So 'n 12 in die veelvoude van 3 en 'n 12 in die veelvoude van 4. So dit is my kleinste gemeene, dit beteken in albei veelvoud. OK, so 12 gaan my KGV wees. So ek hoop julle verstaan nou wat die KGV behels. So my KGV is dan nou 12. OK, goed, so ek moet elkeen van daardie noemers moet ek nou 'n 12 maak. OK. Goed. Nou OK. Net gaan ons beweeg nou so 'n bietjie hierso aan. Nou is dit belangrik vir ons om by al 3 breuke dieselfde noemer te kry. Goed, so ek sal wanneer ons in graad 9 kom, sal ons of bietjie later sal ek aan julle gewoontes hier aan en dit al met toe ook kan doen, sal ons als oor een noemer sit. So kom ons verander, ons gaan sit met 3 breuke, almal met 'n noemer van 12, want dit is my KGV. OK, goed. So nou vra jy vir jouself, wat doen ons met hierdie noemer van 3? OK, wat doen ons met hierdie noemer van 3 om tot by my KGV van 12 uit te kom? En die antwoord is altyd ek moet met iets maal. So met hoeveel moet ek 3 maal om tot by 12 uit te kom? Natuurlik, ek moet hom met 4 maal. OK, wat ek onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen natuurlik. So 2 maal 4 gee dan vir my 8 in my eerste breek. OK, dan kom ons na my tweede breek toe. Hier is my tweede breek, 5/4. OK, wat maak ek met 4 om tot by my KGV van 12 uit te kom? Ek maal dit met 3. OK, so dan skryf jy
maal met 3, wat jy onder die lyn doen, moet jy dan nou natuurlik bo die lyn ook doen, en 5 maal 3 gee 15. OK, nou weer eens met my laaste breek, dis ook 'n noemer van 4, so ek weet ek moet maal met 3 om tot by my KGV van 12 uit te kom. Wat ek onder die lyn doen, moet ek natuurlik ook bo die lyn doen. So 9 maal 3 gee dan vir my 27. OK, goed. En dan, nou dat ek 'n KGV het, my noemers is al 3 dieselfde. My noemers in al 3 my breuke is 12. So dit beteken ek kan dan my tellers bymekaar gaan tel. OK. So ek kan my tellers bymekaar gaan tel en dan gaan sê ons 8 plus 15 gee vir my 23. En natuurlik ook as julle kan julle sakrekenaars gebruik. So 8 plus 15 gee vir my 23 en 23 plus 27 gee dan vir my 50. OK, so my teller is dan 50 en onthou oudjies, ons tel nooit ons noemers bymekaar nie. Ek skryf my KGV net so as my noemer. OK, en dan sit ons nou weer met 'n onegte. Ons sit weer met 'n onegte breek omdat my teller groter is as my noemer. So om dit te gaan vereenvoudig, gaan skryf ons dit as 'n gemengde getal. Oudjies, en dan al wat jy doen is jy kan ook gaan sê 50 gedeel deur 12 en dan gaan jy ook jou antwoord kry. Jy kan hom as 'n desimaal gaan skryf. So dit gaan wees 4,17. OK, so as ons nou gaan afrond na 2 desimale plekke wat gewoonlik die instruksies van 'n vraestel is jy gaan rondom af na 2 desimale plekke, maar as jy hierdie wil gaan doen sonder 'n sakrekenaar wat nie eintlik nodig is nie, maar kom ons gaan kyk gou-gou. Jy tel in 12s totdat jy by of naby of net voor 50 kom. So dit is 12 24, 36, 48. So daar kry ons die 4, die heelgetal van 4, okay? So daar kry ons 4. 12 gaan 4 keer in 50 in. Ons het by 48 gestop, maar ons moet by 50 uitkom, so daar bly 2 oor, okay? En dit wat oorbly is my teller, so 2 oor 12. OK, sien julle dit? So daarso het ek my gemengde as ek dit nou self gedoen het. En dan moet ons net onthou, hierdie 2 oor 12 kan albei deur 2 gedeel word. So as ek onderdeel deur 2 en ek deel bo deur 2, dan kry ek my finale antwoord as 4 en 'n 6de, wat presies die antwoord is wat ek daarso kry op my sakrekenaar. OK, so goed. Nou kom ons beweeg aan. Ek hoop nou daai het gehelp. Kom ons beweeg aan na 4.4 toe. OK, goed. Hulle sê vir ons by 4.4 'n glas het 250 ml water in hom. Indien 2/5 van die water uitgegooi word, hoeveel milliliter water sal oorwees in die glas? OK, oukies, nou daar is meer as een manier om hierdie te doen. Dit is nie 'n baie moeilike som nie. Hy tel 3 punte, maar kom ons kyk gou-gou wat gaan ons hierso doen om die antwoord te kry. So hulle sê vir ons, OK, ons werk met 'n glas wat 250 ml water in hom het. OK, dan sê hulle vir ons indien 2/5 van die water uitgegooi word. Oukies, ons gooi water uit, so my antwoord gaan minder wees as 250 ml. Dan vra hulle, hoeveel milliliter sal oorwees in die glas? OK, goed. Nou, ons kan dan nou gaan, onthou nou net, ons werk met breuke hierso, OK? 2/5 is natuurlik 2/5. OK, julle? 2/5 is 2/5. OK.
So 'n mens kan gaan en 'n mens kan dit gaan basies 'n van sommetjie wees. So jy gaan 250 ml vat en jy gaan 2/5 van 250 ml gaan uitwerk en dan kan jy die antwoord kry en dan kan jy dit gaan aftrek van 250 ml af. Dis die bietjie langere manier. OK, die manier wat ek gaan gebruik is OK, as ek 2/5 gaan uitgooi, dan gaan daar 3/5 van die 250 ml oor wees. OK, so mens gaan nou basies nou sê kom ons maak so. Jy gaan jou 250 ml vat, want dit is wat ons die som op gaan baseer, die water wat in die glas is, 250 ml, en dan gaan ons 2/5 daarvan gaan uitwerk. Ek gaan nou maar die langer manier doen vir julle om die konsep eintlik nou maar te verstaan. So kom ons gaan en ons gaan sê, ons gaan 'n vansom doen. Ons gaan 2/5 van 250 ml uitwerk. So ons gaan 2/5 van 250 ml gaan uitwerk. Nou, kom ons doen gou die stappe vir 'n vansom. So jy gaan sê 2/5, jy skryf jou eerste breek net so neer, jy gaan jou van in 'n maal verander, en jy gaan jou getal, gaan jy dan vir my oor 1 gaan sit. So 250 oor 1. OK. Nou, so dis nou maal met breuke, reg. Nou kyk 'n mens eers of 'n mens nie oor kruis kan vereenvoudig nie. Ons kan inderdaad, want 5 gaan in homself in 1 keer. En oudjies, jy hoef nie in 5 te tel tot jy by 250 kom nie. Jy ignoreer vir eers die 0 en jy kyk net hoeveel keer gaan 5 in 25 in. So 5 gaan, as jy in 5 tel tot by 25, dan gaan 'n 5 keer in 25 in. Dan kan jy sien daai 0 kom nou net agter die 5 aan. OK, so dis nou 50. Goed. So, nou dat ons oor kruis vereenvoudig het, nou kan ons tellers met mekaar gaan maal en ons noemers met mekaar gaan maal. So 2 maal 50 gee vir my 100 ml. En dan 1 maal 1 gee natuurlik vir my 1. So my antwoord is 100 ml. Oukies, maar onthou nou, hierdie is nie my finale antwoord nie. Ek het nou 2/5 uitgewerk van 250 ml. Oukies, so hierdie 100 ml is wat ons uitgegooi het. OK. Ons het 100 ml water uit die glas uitgegooi. So hulle wil weet, wat is oor in die glas? Alright. Nou is dit lekker maklik. Ons gaan sê net goed. Wat oor is in die glas? Kom ons skryf maar wat oor is in die glas. En dit is jou 250 ml wat jy in die glas gehad het, minus die 100 ml wat jy uitgegooi het. En dit gee dan vir jou 150 ml. Dit is wat oor is. So daar's 150 ml water oor in jou glas. OK, goed, nou kom ons beweeg aan na die laaste gedeelte van hierdie vraag. En dan die vraag het in totaal 15 punte getel. So kom ons kyk net gou na 4.5. Hulle sê vir ons Jamie het 16 bottels sap, OK? 16 bottels sap en gebruik 3/4 van 'n bottel. So sy gebruik 'n 3/4 van 'n bottel, oukies. So onthou net, my raad aan julle is gaan skryf net jou goedjies as breuke, sodat dit dan weet jy werk met breuke. So sodra jy die woord 3/4 sien, gaan skryf jy die breek 'n 3/4. OK, en gebruik 'n 3/4 van 'n bottel om 1 glas vol te skink. OK. So 3/4 van 1 bottel sap maak 1 glas vol. Hoeveel glase sal hy kan vol skink as hy 16 bottels sap het? So onthou nou, oukies, luister net gou mooi. So 'n 3/4 van 1 bottel. OK, 'n 3/4 van 1 bottel maak 1 glas vol. OK.
So nou hierdie gaan natuurlik basies nou 'n deelsom wees. Okay, so ons wil kyk hoeveel glase. Die vraag is hoeveel glase sal hy kan volskink. So ons moet 16 bottels vat en ons moet dit deel deur 'n 3/4. Deel deur hoeveel dit vat om een glasie vol te maak. En dan gaan dit vir ons sê hoeveel glasie sap kan ons vol maak. So ons gaan sê as ons nou ons getalle sin gaan skryf, gaan ons sê goed, 16 bottels en dan gaan ons daardie 16 bottels deel deur 'n 3/4. Basies oudjies, jy moet 16 bottels sap verdeel in glase. Dis wat jy hierso sê. Onthou, 1 glas vat 'n 3/4 van 'n bottel. Verstaan julle wat hierso gebeur? So jy moet jou 16 liter sap verdeel in glase en dit is hoe ons by hierdie getalle sin uitkom. Okay, nou is dit natuurlik ons deel met breuke. So jou 16 is nie 'n breuk nie. So kom ons maak hom 'n breuk. Dan dood eenvoudig wanneer jy iets 'n breuk wil maak, dan sit jy hom net oor 1 gedeel deur kom ons verander hom sommer dadelik. Wat is my reëls, oudjies, wanneer ek deel met breuke? Ek skryf my eerste breuk net soos wat hy is, maar ek het hom nou oor 1 gaan sit omdat ek aan weerskante van my deelteken met breuke wil werk. Okay, so ons het hom op 1 gesit. Nou verander ons die deel in 'n maal. Dis my tweede stap en dan doen ek die resiprook natuurlik, oudjies. Onthou, sodra ek die deel in 'n maal verander, moet ek die resiprook van my tweede breuk gaan doen. So dan gaan die 4 my teller wees en die 3 gaan my noemer wees. Okay, goed. Nou dat dit nou gedoen is, dat ek my deel in 'n maal verander het en die resiprook van my tweede breuk gedoen het, nou gaan ek kyk of ek nie oor kruis kan vereenvoudig nie. Nou 3 gaan nie presies in 16 in nie. Natuurlik gaan 1 en 4 in, maar dit gaan ons absoluut niks help nie, want dit gaan ons dieselfde antwoorde los. So nou gaan ons net ons tellers met mekaar maal en ons gaan ons noemers met mekaar maal. Okay, so dan gaan sê jy 16, onthou oudjies, jy mag jou sakrekenaar gebruik. So jy gaan sê 16 maal met 4 en dit gee vir jou 64. Okay, so 16 maal 4 gee vir jou 64. 64 as jou teller en dan 1 maal 3 gee vir jou 3. Okay, goed. En dan gaan sê 'n mens dood eenvoudig net 64 gedeel deur 3 en dit gaan dan vir jou 64 gedeel deur 3. Dit gaan dan vir jou 21,33 glase gee. Okay, so wat sê hierdie vir jou? Jou heelgetal, dit wat voor jou komma staan. Okay, so jou heelgetal, hierdie 21, dit wat voor jou komma staan. Daai 21, okay, dit is jou heelgetal. Dit beteken ek gaan 21 volle glase kan skink met 16 bottels sap. Okay, dan daai 0,33 beteken daar gaan ek gaan basies 1/3 van 1 glas kan skink met die sap wat oorbly nadat ek 21 glase vol gemaak het. Okay, goed. So hulle vra hoeveel glase sal hy kan volskink en dan sê ons hy sal 21 glase kan volskink. Okay, so 21 glase sal vol wees nadat ek 16 bottels sap verdeel in glase wat 'n 3/4 van 'n bottel kan vat. Okay. Okay, so dit was dit vir vraag nommer 4 van die Maart 2025 vraestel.